zei: Julle, ons spreker vir die aand is Henny Bester. Nou toe ek begin het om voor te berei vir vanavond, het ek baie edele intensies gehad om net in Afrikaans te praat, maar toe ek begin om Henny se story by mekaar te sit, het ek besef dat daar 'n paar terme is en ek dink nie ek verstaan eers heeltemal wat hy doen nie. So ek gaan in Engels sy agtergrond gee, wat hulle op sy op die webtuis is oral het, en daarna sal hy met ons gelukkig Afrikaans praat. Now, Henny is a director at Senfree and the lead of the Insight to Impact program, which is co-hosted by Senfree and Finmark Trust. Henny is a passionate leader and experienced public policy strategist working towards an inclusive digital Africa. He is rooted on a sheep farm in the Karoo in South Africa. This is now Victoria West. He specializes in the analysis of markets for financial inclusion purposes and is designing policy and regulation to advance financial inclusion. He has advised governments in Africa, Latin America, and Asia on financial inclusion policy and regulation. Among others, he was the legal drafter of the regulation for mobile payment service providers issued by the Central Bank of Kenya. After studying economics and law, Henry practiced as a qualified attorney for several years. He served as a member of the National Parliament of South Africa in 1991 to 1994 and later in the Provincial Parliament of the Western Cape, 1994 to 2001. He served in the Cabinet of the Western Cape Provincial Government, first as the Minister of Business Development and Tourism and subsequently as Minister of Community Safety. He participated in the negotiations that paved the way for South Africa's first democratic constitution, and he chaired the constitutional committee that drafted the constitution for the Western Cape province, the only provincial constitution in South Africa. And he holds a degree in economics and law from Stellenbosch University, as well as a LLM from the University of Cambridge. But as ek nou reg verstaan, 'n meestersgraad is in regte wat internasionaal baie gewig dra. Nou alhoewel Henny al hierdie titels het en hierdie breë lewenservaring al het, is my ervaring van Henny dat hy 'n lekker ou is. In my gesprek laasweek kon ek met hom gesels en ek kon hoor daar's 'n passie by hom om mense te help wanneer dit kom by hulle finansies. Veral in terme van skuld. Ek dink dit het vir hy nogals gesê is iets wat vir hom belangrik is om mense te help om daarmee te werk. En ek ervaar hom ook as 'n baie nederige Christen man met wie mense lekker kan gesels. So Henny, baie dankie vir jou bereidwilligheid om ons te luister. Ag, met ons te gesels vanaand. Ons luister graag na jou. Baie dankie Jaco, kan jy my hoor? Is my klank dan duidelik genoeg? Dis 100%, baie dankie. Ja, maar baie dankie Jaco aan jou en aan aan julle gemeente vir die geleentheid om hieroor te praat. Ek wil hom ook net baie dankie sê vir my kollega Pieter wat hierso is, wat my so ver gekry het om hierdie aanbieding te maak. So Pieter, dankie vir jou ook. Ek wil hom hierso opsit. Wil ek net kyk of hy werk en screen share. Daar is hy, heeltemal reg. Baie dankie. So voor ek begin, miskien net twee opmerkings oor wat ek vanaand gaan bespreek. Ek dink die eerste ene is, daar is meer tekste in die Nuwe Testament oor geld as oor redding. Wat vir jou net 'n aanduiding gee, veral in die evangelies, dat die Here baie ernstig oor hierdie saak is. En die tweede een, miskien, is net om te sê, my pa het my baie geleer oor harde werk. Hy het my ongelukkig niks oor finansiële bestuur geleer nie. So hierdie is 'n ontdekking wat maar 'n lewe lank aankom, en ek hoop dat dit vir julle sinvol sal wees soos ons vanaand daaroor praat en ek daaroor deel. Dit waarna ek gaan kyk, ek het nie 'n lang aanbieding nie en gewoonlik spandeer ek omtrent 4 ure oor 2 aande om mense verkieslik in persoon hierdie te neem. So daar's baie meer agter dit, maar ek deel dit graag en ek hoop ek maak 'n deur oop vir julle om hiermee te werk en vir jouself wysheid hieroor te vind. So die wat ek gekies het om vanaand na te kyk is miskien net ons is 'n kerkgroep, ons is die kerk van Christus, en
om net te verstaan, wat is die rol en die invloed van Mammon op ons, en hoe herken ons dit? Om te praten een bietjie tweedens oor die wereldse stelsel en oor die koninkrijkse economische stelsel, en net enkele van die dynamieken wat totaal verskil tussen die twee stelsels. Derdens is om te praten oor die aard van geld, en laastens oor die vijf gebruiken van geld. En dan sal julle sien dat het uiteindelijk uitmond in een begroting. So, die 1, 2, 3 van begroting is dalk een bietjie van een ambitieuse titel, want dit is baie moeiliker as dit en baie eenvoudiger as dit. So, dit is waarop ek vanavond wil concentreer. En ek antwoord graag enige vraag wat julle mag hê. Maar ek dink, kom ons begin met die begin. En as jy na Matteus 6 vers 24 gaan kyk, dan sê Jesus daar, niemand kan twee Here dien nie, want hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. En een van die interessante implikaties van die tekst, en daar is baie, is dat op een sekere manier word God en Mammon gelijkgestel in termen van hulle mag wat hulle het oor mense. Met ander woorde, Mammon is nie geld nie. Mammon is een geestelike mag wat geld gebruik. Maar beide God en Mammon het mag. En dis daai geestelike mag in ons levens wat een baie grote rol speel as wat ons wil erken. En die toets baie dikwels vir ons, as ons begrotings hanteer, is, wie vertrou ons? Vertrou ons vir God, of vertrou ons vir Mammon? Nou, wie kyk ons, om vir ons te voorsien, in ons dagelikse lewe? En ek dink, so dikwels vir baie van ons, vertrou ons Mammon, eerder as God, in ons voorsiening. So, dit is een baie groot invloed. En Mammon is geneig, soos wat Jesus op een paar plekke sê, die duivel is die vader van leens. Maar net twee van hierdie leens is dat geld het mag. Geld op sy eie het nie mag nie, Mammon het mag, ja. En die ander leen is dat die bron van my voorsiening is my werkgever, of my beleggings, of my familie, of die staat, as ek op SASSA betalings is, eerder as God. En ek dink die belangrike ding, as een mens oor begrotings praat met een koninkryksbril op, is dat geloof in God en geloof in sy genade is die fundament van een gesonde Bybelse omgang met finansies. En juist die volgende vers, het ek dan nie neergesit, in Matteus in die bergpredikasie sê, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle lichaam. Wat julle sal aantrek nie, is die lewe nie meer as die voedsel en die lichaam as die klere nie. En later praat Jesus ook daarvan hoe die voels kleer. So, as een mens regtig wil breek met die mag van Mammon en jou op God gooi, dan is jou geloof die fundament van jou finansies. En ek dink dis maar die kern hiervan, soos wat ons vanavond hieroor sal praat. Hoe weet die mense of Mammon invloed in jou lewe? Dis een paar tekens van Mammonse invloed in my lewe. Ek is bekommerd oor geld. En die wonderlike ding van Mammon is, die gode van jou bankbalans is nie een toegangskaartjie tot sy koninkryk nie. Arm en ryk val gelijkmatig onder Mammonse invloed. En jy kan superryk wees en steeds bekommerd wees oor geld. Die wanbestuur van geld, as jy onverantwoordelik daarmee optree, is het baie dikwels ook een teken van sy invloed. As jy permanent te min geld het en meer uitgee as wat jy inkry, is het baie dikwels een teken daarvan. As jy sê, ek kan het nie bekostig nie, wat spreek van een onderliggende vrees, dat jy nie genoeg het nie. As jy impulsief koop aan die kant, as jy shopping mall syndroom of siekte het, as jy suinig is, want jy vrees ook eindelijk dat jy te min sal hê. Dis eintlik maar vrees. As jy gierig is en net meer en meer wil hê, ontevredenheid met jou geldelike toestand,
As jy slaaf is van skuld, ons sal terugkom daarna. As jy oordrewe klem praat op die geld en die mag daarvan, jy weet, baie dikwels is jy in die geselskap van mense en al wat jy hoor is names dropping oor hulle ryk vriende wat wonderlike lewenstyle het. Dis ook 'n teken van mammon se invloed. So ons kan ons allemaal meet hieraan. En dan kom ons terug en ons vraag vir onsself, alright, wat is die, hoe lyk mammon se stelsel, of die wereldse stelsel, en God se koninkryk? En dis baie, baie interessant. En ek kyk net kortliks hierna, jy kan baie dieper in die woord daarin ingaan. Die dinamiek van God se koninkryk is gee en ontvang. Die dinamiek van die wêreldse finansiële stelsel is koop en verkoop. So kom ons begin half by die koop en verkoop ene. Ek het doelbewus daar in die tweede reël ingesit no free lunch. Niks kom verniet nie. In die wêreldse stelsel moet jy waarde gee as jy waarde wil ontvang. As jy 'n nuwe Mercedes het, moet jy die prys van 'n nuwe Mercedes betaal. As jy hamburger wil hê, moet jy die prys van 'n hamburger betaal. Dis 'n ruil transaksie amper. Daar's niks wat in die bargain na jou toe kom nie. In die wêreldse stelsel, en Jesus praat self daarvan, groei jy in breekdele. Die persoon, is baie interessant as jy kyk na die gelykenis van die talente. Jesus gebruik baie dikwels die geldstelsel van die wêreld om baie goed te illustreer en ook om mense te toets. En die persoon wat een talent ontvang het, sê, jy weet, jy kan ten minste rente daarvoor gaan kry uit die geldstelsel van die wêreld. So die groei is in breekdele. En baie interessant as jy in Haggai gaan kyk, as jy in 'n ekstreme vorm van die wêreldstelsel vasgevang is. Dis die deel in Haggai waar hy praat van die geld wat in jou sak ingaan, maar daar's 'n gat in jou sak. In jou watersak is geskeur. So hierdie is 'n harde, you know, it's a tough life. Die ander kant sien is anders. Dis een van gee en ontvang. Dis heeltemal teen-intuïtief as jy die wêreldstelsel ken. So in Matteus 5, weer eens Jesus praat van gee aan hom wat jou iets vra en wys hom nie af nie. Die Here hou van 'n vrolike gewer. So jy gee sonder om terug te verwag. Maar dit is ook 'n stelsel van vermenigvuldiging. Die wiskunde van die koninkrykstelsel is anders. Hier vermenigvuldig God dit wat jy het. Jy kan saai en jy kan 'n opbrengs kry wat 30 en 60 in 'n 100-voudig is. Jy kry veelvoude terug. Dit is baie meer as wat jy betaal het, as ek dit so kan stel. God se koninkryk is 'n interessante een. Spreuke 13 vers 22 sê 'n regverdige gee 'n nalatenskap vir sy kinders se kinders. Met ander woorde, as jy regverdig is, as jy loop binne die weë van die koninkryk, laat jy nie vir jou kinders skuld na nie. Jy laat vir jou kinders en vir jou kleinkinders 'n nalatenskap. Dit is 'n merk van iemand wat loop in die koninkryk. En dit is baie interessant om hierdie twee dinamieke soos hulle teenoor mekaar staan, bietjie daaroor gaan mediteer, daaroor gaan dink daaroor, maar dit is net twee fundamenteel verskillende maniere van hoe 'n mens met finansies en met bronne omgaan. Soos dan aanskuif net na die aard van geld binne in hierdie in die omgewing. Dit is baie baie interessant. Geld is nie deur God geskep nie en dit behoort nie aan God nie. Dit is baie as ons nou Pieter en ek, as ons lees, daar's baie interessante boeke wat die afgelope dekade uitgekom het oor wat is die oorsprong van geld. En sommige mense vat dit terug na die betaling van prostituie in die soort van heidense tempels van ouds. Maar die konsensus is half dat geld
het nie ontstaan as munte nie en ook nie uit ruilhandel nie. Geld het ontstaan as 'n meganisme waardeur onderliggende skuldverhoudinge in 'n gemeenskap te boek gestel word. En een van die interessantste maniere van die interessantste boek van die eiland in die Stille Oseaan waar groot klippe die teken was van mense se welvaart. En daar's een keer een van die ryk families het 'n klip laat myn op 'n ander eiland en op pad terug het die boot gesink waar die klip was. Maar die klip is steeds beskou as deel van sy welvaart en is van een familie na ander geskuif, hoewel het onder die see gelê het, soos wat die skuldverhoudinge tussen die families verander. So dis geld as soks is eintlik 'n meganisme waarmee 'n samelewing uitdrukking gee en te boek stel wat die onderliggende skuldverhoudinge tussen die belanghebbendes van daai gemeenskap is. Met Jesus self sê in 'n sekere sin verwys hy na geld as die keiser se stelsel. Met ander woorde die regering van die dag se stelsel. Aan God kom baie meer as net geld toe. Een van my van hierdie interessante verwysings is Matteus 25 vers 1. Waar Jesus ook in een van die gelykenisse praat van geld as 'n geringe ding, 'n nietige ding. Hy sê 'n mooi so goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel. So dis die talente waar die een 10 gekry het, 10 teruggebring en die ander een 5 en 5 teruggebring het. Hy is oor geld aangestel, wat hy nou kry is 'n verantwoordelikheid in die koninkryk. En ek dink dis 'n baie interessante dinamiek as jy na Jesus se gelykenisse gaan kyk. Hoe hy ons toets en hoe ons getoets word in ons hantering van geld sodat ons aangestel kan word oor baie groter rykdom. En dis die laaste punt wat ek daar probeer maak, dat God gebruik geld om ons te leer van rentmeesterskap, verantwoordbaarheid, betroubaarheid en getrouheid oor iets wat aan 'n ander stelsel behoort. Dis nie God se stelsel, dis die wêreld se stelsel. Maar as ons getroue rentmeesters is oor geld, dan maak hy ons rentmeesters oor die skatte van sy koninkryk, wat 'n baie groter en 'n baie kragtiger koninkryk is as die wêreld se koninkryk. Die probleem is ons glo dit nie meer vandag nie. Ons glo nie hierdie waarheid meer nie. Miskien die tweede helfte van die aanbieding gaan oor die gebruike van geld. En ek het die teks nie hier gesit nie. Gaan lees maar op julle eie tyd 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 11. En daar sal julle, dis natuurlik op verskeie ander plekke in die woord ook, maar dis dalk een van die beste samevattings oor die gebruike van geld. Wat sê die woord oor hoe ons geld moet gebruik? En daar is hoofsaaklik 5 gebruike wat daar geïdentifiseer word. Die een is saad vir die saaier, wat mens ook kan verwys as die tiende. Die tweede is brood om te eet, ons daaglikse brood, dit wat ons verbruik, die geld wat ons gebruik om van te lewe. Die derde ene is om weg te gee, dit wat jy gee vir mense wat veral behoeftig is. Dis iets boonbehalwe jou tiende volgens die woord. Dan die vermenigvuldiging van jou staat, jy kan dit amper sê beleggings, met ander woorde, dit wat jy saai, dit is boonbehalwe jou tiende, dit wat jy nodig het om te lewe, en dit wat jy gee, en dit is dat, wat saai jy, en dan is daar baie interessante verwysing in daai teks na die vrugte. Hoe vermeerder jy die vrugte van geregtigheid in jou lewe? Byvoorbeeld, hoe bevry jy mense wat in slawerny sit? Byvoorbeeld in finansiële slawerny. Die Engelse vertaling in die King James verwys daarna as the fruits of righteousness.
die vruchten van gerechtigheid. En ons gaan nou net vinnig na elkeen van hierdie kyk. So die tiende, dis die eerste ding om te doen met jou geld. Is baie interessant. Die woord is onomwonde dat die tiende is nie joune nie. Dit is Gods en jy bestuur dit as 'n trustrekening. En dis volgens die woord meng jy dit nie met die rest van jou geld nie. Dit is nie vir jou beskikbaar nie. En daar is selfs tekste wat sê dat as jy die tiende gebruik vir jouself, dan sal dit bederf in jou hand. Met ander woorde, dit sal van 'n ander plek af weggeneem word. In Josua, die Bybelse Josua, sal jy self sê dat waar een deel van, of een lid van 'n gemeente nie, sy tiende bring nie, hou die hele gemeente terug. So daar is baie, baie sterk tekste hieroor, in woord hieroor. Waarvoor moet die tiende gebruik word of aangewend word? Daar in Deuteronomium, sê die teks, gee dit aan die leviet, die vreemdeling, die weeskinders, die weduwees. So daar is 'n wye verskeidenheid van behoeftes in jou gemeenskap waarvoor jou tiende aangewend kan word. Hoekom gee mens dit? Daar is jy die woord, maar as ons nou net miskien kyk na die dinamieke waarvan die woord ook praat. Jy weet, eerstens, jy wil die bonatuurlijke kracht van God in jou finansies vrymaak. Baie dikwijls, ek het al so baie mense teekgekom wat gesê, weet jy wat, ek het te min geld om 'n tiende te gee. Wel, Jesus het in die tempel gesit en die vrou het gekom en haar bietjie ingegooi en gesê, sy het baie meer gegee as die andere. En daarmee half dat die soveel meer van die kracht van God is in haar lewe losgemaak. Een tweede ding is, jy breek die kracht van mammon. As jy nie 'n tiende gee nie, vertrou jy op die wêreldse ekonomie om vir jou te voorsien. Ek wil half net verpoos om te sê, as jy nie vir God vertrou nie, vertrou jy vir mammon. En hy is nogal 'n slawedrywer. So, 'n baie, baie kragtige dinamiek. Derdens is 'n manier van God om finansiële dissipline in ons lewens te vestig. Dit bevry ons van finansiële vrees en dit stel bronne beskikbaar vir die diens van die koninkryk. En die wonderlike ding is, ek het geen opdrag van Jaco om hierdie goed te sê nie. Ek sê dit as iemand wat dit, vandat ek my eerste inkomste gekry het, as groot of nie in die army, is dit een beginsel wat ek volg. En ek kan regtig getuig van die krag hiervan in my eie persoonlike lewe. Dis die tiende. Maar wat ons verbruik, is ook iets waarin God geweldig belang stel. En wat ons dikwels vind, is dat mammon drijf ons behoeftes, sodat ons uiteindelik in skuld land. En ek onthou een van die skrikwekkendste gesprekke wat ek eendag met 'n vriend van my gehad het, is, hy is 'n gesiene prokureur, en hy het gekyk deur 'n tydskrif, en vir sy vriend gevra, wat is die paaiement op daai nuwe Range Rover? En wat my ontstel het daaroor, is dat die manier wat hy gekyk het, is, hoeveel skuld kan ek bekostig binne my uitgawes? En wat uiteindelik in daai geval gebeur, is dat jy word gedryf in 'n posisie in waar daar 'n gat in jou sak is. God wil ook deur ons, die hantering van ons verbruik, vir ons goeie rentmeesters van sy bronne maak. En dit is nie net sy geestelike bronne nie, dit is sy fisiese bronne. Want God wil, en kyk maar na mense wat bedieninge het en wat finansiële dissipline toepas. God stoot geweldige bronne daardeur. My eie gemeente in Victoria West was altyd een van die rykste gemeentes in die land. Nou het hulle finansiële probleme, want elke bietjie geld wat hulle kry, hou hulle. Hulle wil dit nie weggee nie, so hulle kry al hoe minder.
So, en Lukas, sê Jesus, as jylle nie getrou was aan anderse goed nie, in geld nie, wie sal dan vir jylle jylle eie goed gee? So God gebruik geld en die bestuur van ons eie verbruik om ons bestuurders van sy rijkdom en sy genade te maak, wat regtig ware rijkdom is. Oor begrotings is het baie interessant. Ek het die Engelse vertaling hier gebruik, want ek dink dit illustreer die beste in Psalm 25. Hy sê, where is the man who fears the Lord? God will teach him to choose the best. He shall live within God's circle of blessing, and his children shall inherit the earth. Daar is een spelfout. Het is baie interessant, Jesus, en ook as jy mens in Psalm 38 gaan kyk, Jesus sê, hy gebruik in Engels is die woord meekness. The meek shall inherit the earth. In Afrikaans vertaal ons het met sagmoediges, maar dis nie streng gesproke korrekte vertaling nie. Meekness praat van iemand wat minder, dis een werkwoord, en dis een werkwoord wat sê, ek gebruik minder krag as wat ek werkelijk het. En een geweldige belangrike deel van begroting en hulle wat die aarde sal beerwe, is gebruik minder as wat jy het. Het is baie interessant, as jy die boeken gaan lees van die meest succesvolle fondsbestuurders op ons planeet, die eerste reël, is ook die eerste reël van Joodse finansies, is gee minder uit as wat jy inkry. Het is een baie eenvoudige beginsel. Maar hy wat minder uitgee as wat hy inkry, wie sy sirkel gesluit is, en dit is die eerste punt, beperk jou behoefte, sê vir jy, weet jy, dit is wat ek nodig het, en dit is wat jy uitgee, en die rest daarvan kan jy dan bestuur op allerlei maniere, en jy sal uitvind, hoe meer discipline jy oor die sirkel het wat jy sluit, hoe meer gaan jy het, en daar is, ons het vir mekaar sê, daar is baie vrees, skuldgevoelens en skaamte en finansies, dis iets waar ons nie makkelijk praat, die mans praat nie makkelijk met mekaar oor geld nie, want hulle voel skaam daar oor. Maar die skaamte vorm a wolk, a modder rook in jou kop, wat jou daarvan weerhou om nuchter met finansies om te gaan, en regtig die beginsels van God te volg. En die oomblik, soos ek sê, as jy jou sirkel voltooi, dan kan jy begin verwag dat God vir jou meer sal gee. En wat jy weet hoe om dit met wysheid te spandeer. Skuld is een geweldige, krachtige ding. Om skuld te maak is nie sonde nie, maar dit kan baie onwys wees. Vooral om uitgawes en goed wat nie groei in waarde nie, op skuld aan te koop. Dit is baie interessant, voertuie, ek en Jaco het een gesprek daarover gehad nou die dag. Ek moes onlangs een nieuwe Hilux koop. Ek het om tweedehands gekoop vir 16.000 kilometer. Iemand wat deur die COVID gevang is. Sy nieuwe prijs is R430.000. Ek het om gekoop met 16.000 kilometer vir R330.000. Die oomblik as jy een nieuwe voertuig koop, en hy beweeg uit die vertoonlokaal en jy het sy eerste kilometers gery, verloor hy tussen 20 en 25% van sy waarde as jy hom wil herverkoop. As jy hom op skuld gekoop het, dan het jy al die waarde op rente betaal, maar jy kan het nie in die mark realiseer nie. So om 'n huis te koop, of om in my geval skape te koop, of om 'n bate te koop wat groei op skuld, is wys, want die waarde daarvan kan groei, behalwe as jy 'n resessie in die gesig staar. Dit is miskien 'n onderwerp wat ons later in die vraag kan hanteer. Skuld kan jou lam lê. En wat jy dikwels vind, is dat vestings van skuld, wat mammon gevestigheid, kom van geslag tot geslag aan, waar die skuld van die een geslag na die volgende geslag oorgaan. Wat is die gevolge van skuld? Spreuke is ondubbelsinnig daar oor, die rijke heers oor die armes, en hy wat leen is een slaaf van die man wat uitleen. Ek wil gehoor, Jaco het een bykie gepraat oor die politieke achtergrond, vir my
Voor mij is een van die groot ironieën van mijn land, dat ons, en ik het gevecht voor die land en sy bevrijding, in 1994 het ons politieke vrijheid gekry. Maar 80-90% van Suid-Afrikaners is slaven van skuld. Maak nie saak wat jou ras is, en of jy sogenaamd rijk of arm is nie. Ons is slaven van die mense aan wie ons leen. En hoe word ons vry daarvan? Net soos Psalm 37 sê, die goddelose lening gee nie terug nie. Die Bybel is redelijk ondubbelsinnig, dat die persoon wat nie sy skuld terugbetaal nie, is goddeloos. En dit is nogal een krachtige woord wat daar gebruik word. Hoe spreek jy skuld aan? Hier is maar net een paar maniere, en een mens kan baie lang daarop praat, is maar deel van die lange goed wat jy kan teer in een lange kursus. Jy bely as jy skuld gemaakt het, sonder die vermoë om te betaal. Dis iets wat ons allemaal al gedoen het op een of ander manier, en dis iets wat jy voor God bely ook moet bely. Die interessante ding vir my is, jy vernietig nie jou skuld deur te focus op dit wat jy nie het nie. Keer op keer, as het by skuld kom, dan is die Here se vraag, wat is in jou hand? Onthou die vrou wat na Elisa toe gekom het, die profeet se weduwee, en die twee seuns wat hulle wou kom vat vir haar skuld. Elisa vraag vir haar, wat is in jou hand? God kan niks doen met wat jy nie het nie. Maar hy kan alles doen met wat in jou hand is, want hy kan sy bonatuurlijke krag by jou bietjie voeg om het baie te maak en jou skuld weg te vat. So, jy wen nie jou skuld die harder te werk of meer te probeer inkry nie. Jy moet dit wat klaar in jou hand is gebruik. Dit is die Heerse beginsel. Jy sluit jou sirkel, jou uitgawes, jy maak een lys van al jou krediteure, jy allokeer een bedrag aan elke krediteur. Krediteure, ek sit self op direksies, waar ons moet krediteure, waar ons krediteure is, van mense wat ons skuld. Ons het geen verwachting, dat mense in eend alles moet betaal nie. Maar die een wat een slechte naam by jou het, as jy die krediteur is, is die een wat maak asof hy vir jou niks skuld nie. Die een wat in oprechtheid na jou toe kom, daai kontak elke krediteur en sê, weet jy wat, al wat ek vir jou die maand kan betaal, is dit. Hy is die een vir wie jy intense respek het. Ja, daar is boosaardige krediteure ook, ek kom met hulle ook in aanraking. En jy betaal getrou, en jy werk met dit wat jy oor het. En dan verwag jy dat God jou bonatuurlik sal help. So, om met skuld te kom is nie een berg wat jy nie kan klim nie. In die woord is het te makkelijk, dis iets waarvoor daar een pad is en een weg oop. Geld om weg te gee, keer op keer praat Jesus van die rijkdom wat ons in die hemel opbou vir onszelf. Dis die hemelse belegging wat ewige waarde het, wat ons op aarde vir onszelf opbou. Ek gaan nie meer daarover sê nie. Saai is een baie interessante beginsel. Al in Genesis 8 praat die skrif van na die vloed, dat die beginsel van saai en oes sal bly staan totdat die aarde beëindig word. So as jy getrou is in die ander beginsels, dan begin jy saai met die oorskot wat God jou optree. Ek is een boer, maar die interessante ding van saai is, as jy boer is, dan saai jy nie, jy loop weg nie. Jy gee water, jy gee kunstmis, jy haal jy onkruid uit. Jy saai doelbewus. En as jy in die geestelike wereld insaai, en byvoorbeeld jy gee geld vir een of ander sending of vir een welzijnsorganisatie, moet het nie net oorgee en weet, maak asof jy geen verpligting daaroor het nie. Jy bid daaroor. Jy kyk daarna. Jy sit jou boer, jou saaier se toewijding en jou krag achter daai beginsel. Net so voel ek as jy beleggings maak, wees deel daarvan. Ons is geneig, ons het vandag dit 'n verantwoordelikheid vir ander mense gegee.
Ek voel God gaan vir ons baie grote opbrengs gee as ons self daarmee werk. En dan die laaste een, die vrugte van geregtigheid. Onthou daai gelykenis wat altyd nooit vir my sin gemaak het, wat sê dit, dis die onbillike rentmeester, waar die eienaar teruggekom het en hy het sy boeke opgemaak en hy wou sy rentmeester in die pad steek. En toe gaan hy heen en hy, die rentmeester, en hy skel die skuld vry van die eienaar se skuldenaars, se debiteure. En Jesus kom onverklaarbaar en sê, maar, jy weet, wel gedaan. Jy weet, so moet jy optree. Die onderliggende beginsel van daai gelykenis is, jy moet geld gebruik om vir jou by God geregtigheid amper te koop, om het so te stel. Dit is nou die ou Rooms-Katolieke kerk nie, maar jy moet mense byvoorbeeld wat in skuld is en wat nie kan loskom nie, sê, weet jy wat, ek gaan die skuld vir jou afbetaal. Dis klein, in my geval weet ek het plaaswerkers. Vir hulle is 'n R500 skuld feitelik onoorkomelik, want hulle inkomste is te klein. So daar's altyd mense wat ons kan help om hulle los te koop, maar ook om hulle te help om hulle gedrag te verander. Ons het in ons dorp het ons 'n klein koöperatief begin, waar mense spaar en na 2 jaar se besparing kry hulle 'n veelvoud van 2 van die geld wat hulle gespaar het, rentevry, om hulle van hulle skuld los te koop. Dis 'n manier wat ons gaan gebruik, want feitelik elke persoon in die township in Victoria West skuld geld, is in slawerny, en hoe kan ons hulle loskoop daarvan? Ten slotte, die geheim van die kruike. Hoe hanteer mens hierdie goed prakties? Die geheim van die toepassing van hierdie beginsels is dat jy staan by die hek waar die geld inkom. Jy verdeel jou inkomste die oomblik wanneer jy dit ontvang. Jy sê, weet jy wat, dit is wat ek glo, dit is waarvoor ek op hierdie stadium geloof het. En dan vat jy daai inkomste en jy verdeel dit. En verkieslik sit jy dit in 'n afsonderlike rekening in jou bank. En jy skuif dit nie van die een na die ander nie. Jy vat jou tiende en jy gee dit waar jy dit wil gee, of jy sit dit in 'n rekening as jy dit in die toekoms wil gee. Jy vat, as jy kan sê, weet jy wat, van my maandelikse netto inkomste kan ek R10 gee, of ek kan 1% gee. Nie eens genoeg. Jy vat daai R10 en jy sit dit in 'n banksakkie. Jy sê, weet jy wat, ek gaan dit vir iemand langs die pad gee, of daar's 'n plek by my kerk, 'n bediening waarin ek werklik glo, of daar's 'n familielid wat regtig nood het, ek gaan dit vir hulle gee. Maar jy sit dit apart. Jy sê, weet jy wat, hierdie is wat ek gaan spaar. Hierdie is wat ek op sy gaan sit, want ek gaan ook nood hê vir my toekomstige verbruik. Iets waarvoor die Bybel ook praat. Jy sit dit in 'n aparte rekening. Jy sê, alright, ek gaan 'n belegging hê. Op hierdie stadium kan ek dalk net 3% van my netto inkomste belê, maar jy sit dit in 'n 60-dae rekening op 'n plek waar jy dit nie kan vat nie. Daar sit jy dit. Hoeveel jy toedeel aan elkeen van hierdie kruike maak nie saak nie. Dis die beginsel wat saak maak. En dan weet jy, alright, ek het 'n begroting, dis wat ek nodig het om uit te gee. En dit is waarmee jy leef. Terug te kom na die beginsel van, as jy R100 'n maand kry en jy gee R100 uit en jy leen nog R10 om R110 se uitgawes te hê, dan bly daar niks in jou sak oor nie. En as jy so, nie net bly daar niks oor nie, maar jy R10 van volgende maand of die toekoms se geld gaan vat. So jou sak gaan altyd leeg wees. Die uitdaging is aan die einde van die maand, as jy jou salaris uitgegee, is daar iets oor. Want net as daar iets oor is, gaan daar iets groei. As daar niks oor is nie, gaan daar niks groei nie. Of het nou COVID is en moeilike finansiële omstandighede, en of het die tye van welvaart en die vet van die land is.
Dit is die discipline van de begroting. En mijn gebed is rechtig, Jaco, en ik heb binnen mijn tijd gehou, zelfs een paar minuten vroeger. Hierdie ding is een van die grootste goed waarmee mensen stilweg strei in ons kerke en op elke andere plek. Maar het is ook een poort om rechtig die koninklijk te laten groeien. So, ik hoop, hier was iets vanavond wat voor iemand van dit kan wees. Dankie. Dankie, baie, baie dankie, Amy. Dit is, ja, dit is lekker om, ek het een paar notas om myself gemaakt. Daar is die tekstgedeelte in die Bijbel wat sê, wysheid begin met die dien van die Here. En ek denk vanavond ons geleer, begrotings begin ook by die dien van die Here. Ek denk, daar is dalk mense wat gedink het, jy gaan vanavond vir ons mooi vertel, 10% gaan soen toe, 2% gaan daai kant toe, maar ek denk, om die beginsel te verstaan, het jy vir ons baie mooi gehelp, en daarvoor wil ek vir jou baie, baie dankie sê, dat God is die voorziener, nie wat vir ons sekuriteit gee en nie geld nie, so baie, ja, baie dankie daarvoor, ek het dit verskillik geniet. Ek wil nou vir die mense ook uitnooi, as daar enige vraag is, of opmerkings wat julle wil maak, ek het in die groepie of op die chat geskryf, julle kan vir my message, my message sal direct na my toe kom, en dan sal ek het dan hiernie oorgee, en die ander opmerkings, jy kan ook vir my persoonlik WhatsApp op my cellfoon, as jy enig iets wil vraag. Ek gee gauw so geleentheid vir enig iemand om dalk ietsie te stuur. Jaco, Rian van Sveil, ek kan net bijdra, hallo, en dankie vir dit, dit was baie insiggewend. My achtergrond, boonbehalwe vir die afgelope 30 jaar se vleerry, was ek ook, voordat ek voltyds begin vlieg in die finansiële bedrijf, en onder andere vir 10 jaar takbestuurder by Sanlam gewees, en dit het baie gegaan oor begrotings. Ek het baie groot maatskappye se versekering gehanteer, hulle vennootversekering, en het baie gegaan oor die begroting gedeelte. Maar wat ek kan bijvoeg ook het, is dat so elementair is wat een huishoudelike begroting is, moet die ou toch nog die ou sommetje gaan maak, om binnen die uitgaves binnen die inkomste te kan hou, soos wat jy voorgeskryf het ook. En iets wat ek kan bijvoeg, as iemand het nog nooit geprobeer het nie, Google is een ontzaglike, kan ek sê, inlichtingsbron. En jy kan tot spreadsheets gaan aflaai, wat jy jou begroting kan opdoen. En ek moet vir jou dit sê, is dat ek in die verlede baie van my kliënte, ek het een redelike groot praktijk gehad destijds, dat ek baie van dit gebruik gemaakt, en ek het toch vir hulle die spreadsheets gestuur, en hulle het tot suksesvol aangewend. En wat vir my treffend was vanavond, is dat boonbehalwe dat ou met die spreadsheet sit, jy sit met cijfers aan hande, en jy sit nie jou geloof saam met dit in, en dit maak nogal een groot verskil, dit is nogal vir my indrukwekkend gewees vanavond. Dankie Rian, ek wil jy is heel te maal reg, jy die cijfers, maar jy het God. Ja. So om die twee by mekaar te kry, dit is een levenswijze op sy eie hoor. En geloof my, as ou op die ouderom kom, wat jy nou, ek en jy nou ook al is, Jaco moet nog daar uitkom. My haare lyk daarmaal so. Is goed op pad, Jaco. Ek is jou dan een voor, maar ek het geskrik oor die baard wat so wit geraak het, joh. Maar een ding wat ek dan moet bysê is ook, jy kom op ouderom wat op ons ouderom sou ek gesê het, laat die waarde van dit wat jy nog op moeder aarde kan beleef, is meer waardig as wat jy geld aan het kan koppel. As een ou gezegde wat ook maar rondloop, wat sê, arm is nie een skande om arm te wees nie, maar is net een bietjie ongemakkelijk. Dit is ook een feit, maar die feit bestaan is ook, jy weet, is ou jou lewe loop inrig in termen van, en jy sit jou godsdienst saam met dit, en jy hou dit in balans, soos wat jy vanavond gesê het,
dit maak vir my absoluut sin. En jy weet, dan sit die ou met 'n wat jy worry nie oor wat volgende maand gebeur of wat gaan nie gebeur nie. Jy weet, sulke tipe goed. Ja. Ja, kon net ook gesê, ek sal die PowerPoint slik vir jou direkie na aanstuur, dan kan jy dit hanteer soos jy wil. Ja, ons sal dit môre ook, gewoonlik wat ons doen is, as die presenters klaar is, dan stuur ons die volgende oggend, stuur ons 'n e-pos uit vir almal. Iets van my kant af wat ook, ek dink nogals oulik is, Rian het nou gepraat van die spreadsheets wat so op die internet beskikbaar is, en jy het nou die 5 kruike waarin jy jou geld sit, het jy nou oor gepraat, wat jy sê 5 rekeninge. Ek dink meeste banke, ek dink my vrou is by Absa en sy het ook 'n paar rekeninge by Absa, maar Capitec, as jy hom oopmaak, dan kry jy 5 rekeninge, jy kry 'n spaar en dan 4 extras, so dit kan nogal baie lekker werk vir elkeen van die kruike, die dissipline natuurlik is om dit na die kruik te hou. Ek dink dit is waar die groot uitdaging kom, vooral as jy nou nog soos ek jonk is en 'n nuwe salaris begin verdien het, dan wil jy nou mos spandeer. Maar nee, die dissipline, ek dink dit help nog as alreeds maar 5 rekeninge beskikbaar is. So, dankie vir daai beginsel ook, ja. Ek wil dit deel van die besigheidswysheid is altyd, ons het nou die dag ook daar gepraat, is dat jy moet in daai spaar rekening, moet jy 3 maande se uitgawes hê. En ek dink dit is 'n doelwit wat ek nog nie bereik het nie, maar dis een wat ek dink baie, baie belangrik is, want die oomblik as jy want die spaar is waartoe jy eers te gaan om 'n tekort aan jou verbruik aan te vul. Dit is soos dit moet werk. En daai 3 maande se buffer beteken dan dat jy nie aan jou beleggings vat nie, en jy vat nie aan die goed wat jy wil weggee vir mense nie. So ek dink daai 3 maande uitgawes is regtig 'n baie wyse, asof daar's 'n geldwysheid daarin om in 'n mens se eie lewe te probeer realiseer. Ja. En ek kan aansluit daarby dat ek jou dit vertel is ek se voorstander van so iets. En die feit dat jy 'n neseiertjie iewers het, die gemoedsrus wat 'n mens in jouself het in terme van die maand wat jy kort skiet. En jy weet jy het 'n bietjie agtergrond, jy het so 'n bietjie backup vir dit wat jy het in daai neseiertjie. Dis onbeskryflik. Dis so simpel. Baie waar. Ek dink die ene ding wat vir my mooi uitgestaan het, is soos jy praat van die mag van God vertrou in jou geldsaake, eerder as om jouself of die wêreldse stelsel te vertrou. Jy praat van, jy kry meer fout terug. Is 10 maal, nie net 5% of 3%, jy is daarmee rentekoerse wat so laag is ook maar baie min. Ja. Ek dink dit is, en ek dink dit gaan baie oor die geloof daarin. Ek dink dit wys ook die krag wat van die God ook baie sterk uit. En ek dink dit is vir my amper een van die goed wat mooi uitgestaan het is as jy nou net die wêreldse stelsel volg, ja, jy kry dalk al werk jy mooi met jou spreadsheets, kan jy nog jou paar % terugkry. Maar as jy werklik vertrou, kan jy meer fout terugkry. Ek dink dit maak dit ook baie meer opwindend. As om te kyk, oor te dink en oor te droom amper. Nee, Pieter, dankie. As ek nou 'n Karoo woord gaan gebruik, as julle my verskoon daarmee, God is nie 'n arm gat nie. Die rykdom van die hele alles tot sy beskikking. Maar ons tree so dikwels op, asof hy 'n arm ou in 'n township is. Ja. Ons kan hom vertrou, om as ons in sy koninkryk is, ook bronne tot ons beskikking te stel. Dis wie hy is. En ek dink dis miskien daai armoede syndroom wat ons oor God het, is een van die grootste goed wat ons as Christene moet van vrykom. Christenskap is nie die ouens wat in die agterspieën drink nie. Christenskap is bedoel as die mense wat onder God se gesag die rykdom van die aarde bestuur ten bate van al sy mense. En ons het so behoefte dat die mense in die liggaam van Christus hulle koppe moet verander oor wie God is en hoe hy met die bronne van die aarde wil omgaan om sy mense te dien. God is presies die teenoorgestelde van hierdie geweldige konsentrasie van rykdom wat ons in die wêreldekonomie in enkele hande sien.
die herverspreiding van rijkdom van die armes naar die rijkes versnel reg oor die aarde in die digitale era. Dit is precies die teenoorgestelde van wie God is. Maar hy het mense nodig wat in sy koninkryk rentmeesters wil wees in sy kerk van die bronne. In die oomblik as ons kop kan skuif na goddelike finansiële bestuur, dan sal die bronne na ons toe kom. Maar God gaan dit nie aan ons vertrou as ons nie ons eie begroting eens kan bestuur nie. Hennie, daar is ons vraag. Ek dink het verwys ook na die diagram wat jy gehad het in die begin. In watse maniere kry mens die rykdom terug? En ek wil daarby 'n sterkie bylas. As ek, kan ek gee net omdat ek weet ek gaan terugkry? Of is dit dan die verkeerde hart waarmee ek gee? So, daar is ons sommer twee vrae wat jy daar kan probeer beantwoord vir ons. Kijk, ek dink dit, is 'n goeie vraag en ek dink dit verwys na twee van die kruike. Ek gee nie omdat ek verwag om terug te kry nie. Dis daai tweede kruik, dis die weggee. Met ander woorde, ek gee in gehoorsaamheid aan God en omdat ek my naaste wil dien. As ek saai as 'n belegging, dan verwag ek om terug te kry. En dit is heeltemal legitiem. Ek wil die glo my as 'n boer, as ek gaan saai en die verwagting om niks terug te kry nie, is ek 'n baie goeie, baie slegte boer. Ek is goed om myself te verdwaas dan. Dis die wat ek sê ook, as jy saai, dan moet jy ook jou geloof agter die saad sit. Sodat jy, of jy saai vir 'n geestelike opbrengs, en of jy saai vir 'n finansiële opbrengs. Die Here wil hê dat ons 'n opbrengs moet kry op dit wat ons saai. Ook 'n finansiële opbrengs. Ok, baie dankie. ek dink ons staan, daar is dus nog een vraag, is die tiende een persoonlijke besluit, of is het tiende van jou bruto, of het tiende van jou netto? Dit is een vraag wat ek denk ek ook al baie gehoor het. Wat is jou gedagtes daar rondom? Ja, kyk, vir my is die tiende, ek het 'n hele paar slides daarover wat ek nie vanaand ingesit het nie, een tiende is dit wat jy kry van jou besteedbare inkomste. Jy weet, ek dink dis jou keuse of jy dit as jou voor- of nabelasting inkomste wil hanteer. As jy 'n besigheidspersoon is, is dit uit die aard van die saak 'n tiende van jou wins, wat jou toekom. Ek hoop dit antwoord die vraag. Ja, ek glo dit doen. Ek wil nou sommer tong in die kies vra. As ek nou predikant is, vir wie gee ek my tiende? Gee ek dan van organisaties buiten die kerk, of gee ek het ook vir die kerk? Weet jy wat? Ek gaan nie sê wie vraag gevra het nie. Ek gaan nou nie die persoon ontbloot vir die groep nie. Nee, Jacco, dit is 'n baie goeie vraag. Dis die wat ek daar gesit het oor, ek dink Deuteronomium is baie, baie interessant daar oor. Met ander woorde, jy kan het vir die kerk gee, jy kan het gee vir behoeftige mense, vir weduwees, vir bedieninge. Ek het oor my lewe al vir kerke gegee, soms het ek het verdeel tussen die kerk, mense wat werklik behoeftig was, soms het ek het gee vir 'n bediening, wat behoeftige mense se goed aanspreek. Ek dink, daar is niks in die woord wat sê, dit moet net vir die kerk gaan nie. Dis deel van dit waar God se hart is. Die interessante woord daar is die vreemdelinge. So streng gesproke moet ons het gee vir die Nigeriërs in ons midde wat die kos het nie. As ek nou so 'n bietjie kan stir. Ja, of vir die ou by die robot mag jy. Ek dink as jy het so iets probeer sê. Exactly, precies. Daar is hy. Hennie, ek dink ons moet begin afsluit, ons het 'n ooreenkoms vir 8:00 die aand. Gewoonlik sal die predikant nou aan die einde van die aand bid. Maar dit voel vir my, ek dink ek kan die vrymoedigheid neem om vir jou te vra om vir ons af te sluit met gebed. Want dit is, mens kan duidelik hoor, geloof speel 'n baie groot rol in jou lewe. En dit is iets waar jy passievol is. So ek wil amper vra dat jy vir ons sal bid. Dat ons verantwoordelik met ons geld sal omgaan as rentmeesters ook. En dit sal gebruik vir dit waarvoor God wil hê ons dit moet gebruik. Sal jy gemaklik wees daarmee of moet ek eerder vir ons, as jy gemaklik? Nee, dit is heeltemal gemaklik, ja. Baie dankie, Hennie. Ja, Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid
om saam te kan gesels oor 'n afstand oor hierdie groot kwestie van geld en finansies. Dankie dat u woord nie stil is daaroor nie. Dankie dat feitelik elke bladsy van u woord hieroor praat en dat u so graag wil hê dat ons moet leer hiervan. En Vader, ek wil vanaand vra in die naam van Jesus Christus dat die mag van Mammon wat dalk nog in elkeen en enigeen van ons se lewens is, dat u dit sal breek deur die bloed van Christus, want dit is wat u vir ons daai krag gegee. En Here, dat u die lig van u koninkryk sal laat invloei in elkeen van hierdie mense se lewens, in hulle families, in hulle finansies, Here. Here, ek wil bid dat u lig sal deursny deur die vrees, dat hulle nie bang sal wees vir hulle begroting nie, dat hulle nie bang sal wees vir hulle bang staat nie, dat hulle nie bang sal wees vir die einde van die maand nie, of bang sal wees vir hulle skuld nie, maar dat die krag van u salwing en u vryheid het aarde toe gekom, Jesus, om ons vry te maak, dat u vryheid sal invloei, Here, en dat dit deur hulle sal vloei na hulle familie toe en na diegene rondom hulle toe, en dat geld nie 'n bron van vrees sal wees nie, maar 'n bron van vryheid, en dat u elkeen van hulle sal oprig om 'n pilaar in die koninkryk te wees, 'n pilaar wat kan weet hoe om die verantwoordelikheid van geld te dra en dit namens u te bestuur. Ja, laat hierdie gemeente 'n bron van lig word, en laat elkeen van hierdie huishoudings wat hier verteenwoordig is, so word. Here, laat ons bou ons geloof, elkeen van ons se geloof. Ek het dit ook nodig. En Here, laat dat daar by elkeen 'n honger kom om u woord te gaan naspeur oor wat u hoogs u oor sê, dat u Gees openbaring sal bring. Dankie dat u ons nie alleen gelaat het nie, maar dat u Gees ons sal lei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Annie, baie dankie. Baie dankie vir jou tyd. Dankie vir jou, ja, jou passie, regtig waarmee jy vanaand met ons gepraat het. Ons waardeer jou tyd verskriklik en ja, dit is goed om mense ook in ons kerk te hê wat ons in verband kon bring met jou, in kontak kon bring met jou. So dankie ook vir hom, die persoon weet wie dit is. Lekker aan dan vir almal verder. En dan sal ek nou vir ons uitteken. Ja. Seën vir almal. Baie dankie. Dankie julle. Bye-bye.